Achter mij is die ruïnes van een ziggurat. Een ziggurat is een tempel wat ontwikkeld is in Mesopotamië. Maar ik kan niet voor jullie zeggen hoe verschrikkelijk opgewonden ik was toen ik hier bij die Egmond-tempel voor de eerste keer bezoek het. Al vier van Daniel 2, se koninkryke, kry jy hier. Hier is Babylonies. En ek het die idee, dit was die werk van Nebukadneser. Nou die twee konings in Babylon wat die ziggurat ontwikkel het is Nabopolassar en sy seun Nebukadneser. In Egypte kry ons die trappiramide van Saqqara op dieselfde patroon as hierdie ene. Wie het na die Babyloniërs gekom? Die Medo-Perse. Hier kom hulle met 'n geweldige tempel. Hulle is die nuwe wêreldheersers. En dan 'n eentjie verder kry jy die Grieks. En daar sit Astarte op die troon. En dan die jongste archeologische ontdekking hier is die Byzantijnse tijdperk, die vroege Christen tijdperk. So die hele boek van Daniel 2, Babylon, Medo-Perse, die Grieke en die Romeine. Maar dit is nie net die vier koninkryke wat hier in archeologie uitroep Daniel 2 is waar nie. Wanneer ons naar die tone toe gaan, voete van yster en klei, kry ons iets baie interessants. Die Roomse pad loop net hiervoor, die yster, langsom die Byzantijnse vroeë kerk, die kerk. So hier het jy die 10 tone, die yster en die klei. Churchcraft en statecraft, soos die Engels het sê. 'N staatsbestel en 'n kerkbestel. Mense, hier is die enigste archeologische terrein waar die vier koninkryke van Daniel 2 bij elkaar is. Die Bijbel is waar.